Hi almal, welkom terug by Borsenstal. Ons maak 'n patattert wat wonderlik as 'n bykos werk. Voorverhit jou oond tot 190 Celsius. Begin deur 7 patats te skil en te rasper. Ek maak 'n redelike groot tert. Jy kan helfte van hierdie resep maak as jy 'n kleiner bakskottel gebruik. Sit die gerasperde patats eenkant terwyl ons met die res van die resep voortgaan. Voeg 250 gram sagte botter en 400 ml suiker by die bak van jou staanmenger en klits saam tot romerig. Voeg 3 eiers by 'n bak en meng deeglik. Sodra dit gemeng is, verander die klitsel aanhegsel na die plat klitser aanhegsel. Voeg 'n bietjie vanille-essens by en dan voeg helfte van die gerasperde patats by en meng dit saam. Voeg dan die ander helfte by die bak en maak seker dit is deeglik gemeng. Vir die droë bestanddele, voeg 2 koppies koekmeel, 2 eetlepels bakpoeier en sout by. Gooi 'n teedoek oor jou menger wanneer jy die droë bestanddele inmeng om nie 'n gemors in jou kombuis te maak nie. Sodra dit gemeng is, kan jy die mengsel in jou bakskottel oordra en vir 1 uur bak. Wanneer die tert goudbruin is en heeltemal deurgebak is, kan jy begin om vir jou porsie te kry, kaneelsuiker oor te sprinkel en te geniet. Dankie almal vir die kyk. Tot volgende keer. Geniet 'n wonderlike dag.